Rusty, meneer, kan jy daar op Chris, kom ons op my daar uitkom. Okay. Goeiemôre sien genoggends. Kom ons begin sommer met jou voor. Ek dink die belangrikste is twee goedjies. Ons gaan gou 'n hersiening doen van die eerste gedeelte wat ons gedoen het. Dan gaan ons kyk na 'n begroting en ons gaan 'n bietjie 'n oefening doen rondom die begrotingkies dat jy daarom net weet hoe lyk 'n begroting. Soos ek by die staat van netto waarde gesê het, jy moet elke keer net weet wat gebruik ek. By 'n staat van netto waarde, my bates, my laste, ek trek my laste van my bates af en ek kry my netto waarde. By 'n begroting het ons gesê, werk ons met moontlike waardes, né? Moontlike inkomste, moontlike uitgawes wat gedek moet word. En al wat ek nou doen is, nou skryf ek al my moontlike inkomste bymekaar, dit wat ek dink ek gaan inkry, en dan kyk ek na my moontlike uitgawes. En op die ou einde dan kom ek by 'n surplus of 'n tekort op my begroting. Dan is daar ook 'n ding wat ons noem 'n wins en verlies, 'n staat van inkomste en uitgawes. Want hier kyk ek weer, maak ek 'n wins, maak ek 'n verlies, dan werk ons met werklike getalle. Wat het regtig aan my besigheid gebeur? As my besigheid aan die gang is, dan weet ek tog hoeveel inkomste het ek gekry uit my verkope, uit die huur, uit tantieme, uit dividende of wat ook al. Ek weet wat was my uitgawes, brandstof, salarisse, water en ligte, al daai uitgawes wat ek het, dit weet ek. Dan kan ek 'n werklike staat van inkomste en uitgawes opstel. So kom ons hardloop gou-gou weer deur, dan kyk ons net dit wat ons gedoen het, en dan doen ons begrotingsoefeningetjie, en dan wil ek jou toets vir jou gee aan die einde van die periode. Ons het gelukkig lekker lang periodes vandag. By inkomste het ons gesê, dis al die geld wat ek inkry. Dis jy kan hulle sommer vir my so na mekaar gooi, so wat ons deurgaan. Inkomste het ons gesê bedryfsinkomste, ons het gesê huur, ons het gesê rente op 'n belegging, ons het gepraat van tantieme en ons het gepraat van dividende, né? Dit het ons laas gedoen. So ons het mooi verduidelik wat is tantieme? Dit is inkomste op intellektuele eiendom. Ek het iets uitgedink, mense betaal my daarvoor. Dividende het ons gesê op aandele. Goed. Dan korting wat verskaffers vir my gee. As ek goedere gaan koop en ek koop groot maat aan, dan sê hulle, meneer, goed, omdat jy so groot maat aankoop, gee ons vir jou 20% korting. Dan sien ek dit as 'n inkomste, want dis geld wat ek nie hoef te betaal nie. Wins uit die verkoop van bates, dis net as ek ou masjiene het en ek wil nuus koop, dan verkoop ek daai masjiene en ek kan 'n wins daarop maak. Dis maar al wat dit beteken. Goed, toe het ons bietjie gekyk na tantieme. Gaan nie daardeur gaan nie, ons het dit laas gedoen. En dan het ons daarna gekyk na dividende. Onthou net tantieme vir intellektuele eiendom. Dividende, inkomste op aandele. Ek het mos vir jou mooi verduidelik, aandele is stukkies in 'n besigheid wat ek koop. So ek het so 'n klein stukkie van Pick n Pay en ek kry dividende op my aandele. Goed, dan kan jy die volgende netjie gooi. En hier gaan dit weer oor my uitgawes. Nou daaroor gaan ek nie baie sê nie. Is mooi in jou aantekeninge. Ons het dit deurgewerk. Uitgawes is die huur, salarisse, aankoop van my grondstowwe, water en ligte, die elektrisiteit, telefoon, verbruikersgoedere. As jy nog is, en daar's nog 'n klomp van hulle. Nee, dis nie al die uitgawes wat ek het nie. Daar's nog 'n klomp uitgawes. So jy moet gaan kyk, is hierdie 'n inkomste vir my besigheid of is dit 'n uitgawe? 'n Uitgawe het ons bo gesê, betalings vir dienste. Met ander woorde, as daar staan die werktuigkundige kom maak my vragmotor reg en ek betaal hom R5.000.
dan is dit mos uitgawe. Nee, hy kom maak die vragmotor reg, ek betaal hom R5.000. So dis 'n uitgawe. Goed. So het ons gekom by wins en verlies. Jy kan hulle ook maar net so deurgooi. Onthou, ons het gesê wins is wanneer my inkomste en uitgawes van mekaar afgetrek word en my inkomste is meer as my uitgawes. Hier is dit baie belangrik. Inkomste meer as my uitgawes, dan maak ek 'n wins. By verlies, net die teenoorgestelde. Nou is my uitgawes meer as my inkomste. Goed, daar kan julle sien, ons het dit laas keer gewerk. Goed, dan ons volgende gedeeltetjie is nou die begroting en daaroor gaan ons 'n bietjie gesels vandag. Wanneer ons praat van 'n begroting, die oomblik as jy hoor die woord begroting, dan dink jy dadelik finansiële plan. Dis 'n plan wat ek maak. 'n Begroting is niks anders as 'n finansiële plan nie. Want wat wil ek in hierdie finansiële plan doen? Ek wil gaan kyk wat gaan volgende maand of volgende jaar moontlik met my gebeur met my besigheid. Nee, ek moet vooruit kan beplan. Nou gaan jy net nou sien as ons die oefeningetjie doen, 'n begroting vat ek nou se werklike waardes wat ek weet. Ek het hierdie jaar R10.000 spandeer aan brandstof. Hoe begroot ek vir volgende jaar? Ek gaan kyk, gaan die prys dalk verhoog? Gaan ek dalk meer moet rondry? Kan ek bespaar iewers? Met ander woorde, ek gebruik die werklike syfers wat ek nou het om te begroot vir 'n volgende periode. Dis wat 'n begroting is. Moontlike inkomstes. Jy weet, hierdie jaar het ek soveel inkomste gekry uit my verkope en goed. Dan sê jy vir jouself, maar ek gaan bietjie beter bemarking doen. Ek gaan harder werk. Ek gaan dat my mense baie harder werk, so ek kan meer produseer, ek kan meer verkoop. Dan gaan jy jou begroting bietjie aanpas met 5% of wat ook al. Goed. Belangrike dingetjie hier, ons land se begroting noem ons die nasionale begroting. Enigiemand, 'n huishouding, pappa en mamma het 'n begroting. Die skool het 'n begroting. Ons kan nie maar sommer net Januarie begin en sê ons kyk wat gebeur nie. Nee. Ons moet begroot. Inteendeel, ons begin al hierso by Augustus, begin ons begrotings bymekaar kry. Want dan het ons 'n ouer vergadering wat ons sê, dis hoe Skoomie se begroting lyk. En dit bepaal wat gaan die skoolgelde wees. So 'n begroting is baie belangrik. Eerste ding in jou kop, dis 'n plan. 'n Finansiële plan. Waarvan is dit 'n plan? Dis 'n plan van moontlike inkomste, moontlike uitgawes. Goed, ek kan vir ons die volgende enetjie sit. Begrotingsoefeningetjie. Dis die een wat ons nou gaan doen. Maar voor ons hom doen, wil ek gou spaar afhandel. Jy kan net vir ons tweetjies gaan rol. Nog enetjie en dan kom ons by spaargeld. Goed, nou spaargeld is al die geld wat ek wegsit wanneer ek al my uitgawes gedek het. Eintlik staan daar, dis jou wins wat jy gemaak het. Maar, nou moet jy onthou, ek gaan nie al my wins spaar nie. Nou, spaargeld is al daai geld wat ek wegsit as ek al my uitgawes gedek het. Want dit kan gebeur. Kom ons sê ek het R50.000 wins gemaak in my besigheid. En nou dink ek, maar as ek liewer rakke insit nog, dan kan ek meer produkte uitstaan. Dis 'n uitgawe. Met ander woorde, ek wil my besigheid bietjie uitbrei. Nadat ek my wins gemaak het, nou gaan sit ek en sê, goed, ek wil R20.000 wil ek gebruik om my besigheid uit te brei, om beter bemarking te doen ensovoorts. En dan gaan ek die R30.000 wat oorbly, gaan ek spaar. Dis nou my spaargeld. Dan het ek al my uitgawes afgetrek. Goed, dit kan ek gaan belê, en ons gaan later sien volgende week, nie Woensdag,
Dan kom ons by beleggings, en dis nogal 'n interessante gedeelte, al die soorte beleggings wat 'n mens kry, wat jy kan maak. Maar kom ons kyk gou op spaargeld. Ek spot altyd, dan sê ek hierdie nommer 1. As jy my oor 10 jaar, as ek nog die lewe en gesondheid hou, en ek stap met my opinietjie daar in die straat, en jy kom daar aan, dan sê jy, meneer, ek onthou nog hierdie ding soos vir gister. Moenie meer uitgee as wat jy verdien. Nee, dis 'n goue reël. Want wat gebeur? Ek kyk hier oor die straat, buurman kom aan nou met 'n baie mooi 4x4 hier ingery. Mama, ons gaan vir ons 'n nuwe 4x4 koop. Nee, of jy dit kan bekostig of nie, dan het jy probleme. Met ander woorde, nou gaan jy skuld maak wat nie goeie skuld is nie. So, mens moet nooit probeer om hoër te lewe as wat jou verdienste is nie. Belangrik. Nie omdat hulle dit doen, nou wil ek dit ook doen en dan kan jy dit dalk nie bekostig. So, moet nooit meer uitgee as die bedrag wat jy verdien. Dink daaraan om eers die goed wat jy nodig het te koop, né? Baie keer val 'n ou in 'n slaghuister en jy sien hierdie pragtige advertensie en wow, dit sal hom lekker wees om dit te koop, maar dan is daar nie geldjies vir die basiese behoeftes nie, né? Die eerste reël wat hiermee saamgaan hierbo is, gee eers aandag aan jou basiese behoeftes. Wat het ons gesê in die eerste kwartaal? Voedsel, kleding, huisvesting. Daai 3 belangrik. So ek gee eers aandag daaraan en dan, as daar geldjies oor is, kan ek aan die ander aandag gee. Betaal al jou skuld af. Probeer al jou skuld afbetaal en bly uit die skuld uit. Ek dink ek het laas vir jou gesê, daar is goeie skuld wat ons van praat. Nee, soos byvoorbeeld 'n huis. As ek 'n huis kan koop en ek kan die paaiement bydra elke maand, dis baie skuld. Vandag kry jy nie 'n huis onder 1.4 miljoen nie sommer nie, né? So dis baie geld wat jy skuld. En jy betaal vir 20 jaar daaraan af. Maar wat belangrik is, ek gaan nie dom skuld maak nie. Wat is dom skuld? Dom skuld is, ek het by elke klererekening of 'n klerewinkel het ek 'n rekening, né? Ek koop op skuld, my kredietkaart bars uit sy nate uit. En dan sit jy met 'n klomp skuld wat slegte skuld is. Want jy moet dit elke maand betaal en daai ouens vra baie rente. So op die ou einde koop jy 'n ding, maar jy betaal omtrent 3 keer sy prys af. Nou dit is so. Nie almal is so bevoorreg om kontant te kan koop nie, né? Maar spaar eerder 2 of 3 maande en koop dan 'n ding as wat jy nou koop en jy betaal af op hom. Want dan betaal jy baie duurder. Goed, so wanneer ons praat van noodfondse, dan gaan dit oor dokters en dit gaan oor veeartse voertuie, hoeveel word siek, skielik veearts toe en dit kos jou 5-6 000 rand. Meneer, kan ek maar gou. Kom ons kyk gou. Ons praat nou van noodfondse. Belangrik, hou altyd noodfondse. Nou dit is makliker gesê as gedaan, né? Want skielik breek die yskas. En ons moet hom invat om reg te maak. Skielik pak die mikrogolf op en die ketel breek en skielik gebeur dit sommer net so in 'n ry. Maar dit is belangrik dat mens 'n noodfondsie bou sodat jy al hierdie jakkalsies kan betaal en jy moet gaan skuld maak nie, né? Veral troeteldiere. Dis geweldig duur. As jy vandag die hondjie hardloop uit en 'n kar ry hom raak en hy moet veearts toe en hulle moet opereer, dan praat ons sommer van 20-30 000 rand. Dit raak verskriklik duur. So as jy kan, kry vir jou 'n noodfondsie. En dan dit geld sommer vir al daai huishoudelike kostes van skielik gebeur daar iets en ek moet voorsiening maak daarvoor. Goed,
Dit is wat spaar betref. Nou wil ek hê Christie gaan vir my net die 2 terug. Dan gaan ons nou 'n begrotingsoefeningetjie doen. Jy het hom daar voor jou. As jy vir my net vanaf terug gaan nog. En sommer tot daar. En nog ene. Daar. Goed. Kom ons kyk eers hier, wat is belangrik wanneer ons praat van 'n begroting. 'n Begroting word opgestel om te beplan. Onthou wat ek net nou gesê, dis 'n finansiële plan. Wat vir die volgende tydperk moet gebeur. So ek beplan vir 'n volgende tydperk. Dit kan die volgende maand wees. Baie keer in ons huishoudings, dan begroot ons per maand. Baie keer begroot ons vir die volgende 3 maande. Ons by die skool begroot jaarliks, baie besighede begroot elke jaar vir die volgende jaar, né? Jy gebruik werklike syfers, soos wat ek net nou gesê het. Jy gebruik jou werklike syfers, dit wat jy het, om te begroot vir 'n volgende tydperk. Dis nogal moeilik as 'n mens 'n besigheid begin van onder af. Jy begin 'n nuwe besigheid, want jy weet nie regtig wat gaan gebeur nie. So gewoonlik as mens in 'n besigheid instap, 'n nuwe besigheid wat jy wil begin, dan moet jy voorsiening maak dat jy genoeg geld het vir ten minste 3 maande se moontlike uitgawes. Want jy moet salarisse betaal as jy iemand het wat vir jou werk. Jy moet seker maak jy het genoeg vir huur, vir water en ligte, vir brandstof ensovoorts. So dan moet jy genoeg geld hê om seker te maak vir 3 maande ten minste kan jy aangaan met jou besigheid totdat jou besigheid mooi opgeleef is. Goed. Maar kom ons gaan kyk nou werklik hoe werk dit. Op jou bladsytjie sal jy sien. Hou hulle so naas mekaar. Die een gee vir my die proformaatjie, maar nou het ek vir jou laas ook gesê. Dit kan wees bokant en onder mekaar. Dit kan enige formaat wees. Die formaat maak nie saak. Maar wat is belangrik? Hier werk ek met moontlike inkomste, moontlike uitgawes. Goed. So kom ons kyk gou-gou. BP hardeware. Ons gaan 'n bietjie kyk hoe lyk BP hardeware se begrotingkie. Nou sê hulle vir ons moet hierdie werklike uitgawes gebruik om die moontlike plan op te stel, né? Dis wat ons eintlik wil doen. Baie keer sal hulle vir jou sê, pas jou begroting aan met 5% of 10% of wat ook al, né? So dan moet jy alles gaan aanpas met 'n sekere persentasie. Maar ons gaan hom net so hou soos wat hy is, net dat jy die beginsel verstaan van 'n begrotingkie, moontlike inkomste, moontlike uitgawes en ek gaan kyk, begroot ek vir 'n surplus of begroot ek vir 'n tekort. Die hartseer is ons nasionale begroting op die stadium, wil ek eintlik nie eers sê nie, begroot ons vir 'n geweldige tekort elke jaar. Hulle praat nou van tot 82% van ons binnelandse bruto produk. Met ander woorde, ons BBP. So ons betaal nou al 82% net aan ons skuld af, dit wat die land inkry elke jaar. Nee, maar goed, dit is nou, jy gaan later, die ouens van julle wat finansiële rekeninge gaan doen, rekeningkunde, julle ouens gaan daarmee werk en dit is baie lekker. Maar kom ons kyk wat gaan hier by BP hardeware aan. Daai eerste enetjie wil ek hê moet jy baie mooi verstaan. Wanneer ek 'n begroting doen en ek het geld in die bank, dan begin ek met my inkomste. Ons noem dit eintlik 'n aanvangskapitaal, né? Dis waarmee my besigheidjie gaan begin. Nou sê hulle, BP hardeware het R20.000 in hulle bankrekening. So ek gaan dit by die inkomste gedeeltetjie sit, want dis wat ek het. Ek het dit, né? Dis 'n versekerde inkomste. Ek het dit. R20.000. Tweede enetjie. Ek gaan hulle so deurgaan en dan gaan jy hom nou doen, so jy moet nou skerp luister. Ons het nou gesê, daai eerste enetjie gaan 'n inkomste wees.
R20.000 want dit lê in my bankrekening. WP handelaars verkoop hardeware, want dis 'n hardeware winkel. So hulle verkoop van hulle voorraad ter waarde van R60.000. Wat gaan dit wees? Hulle inkomste nie, hulle mondelike inkomste, so ek gaan hom by my inkomste gooi. Wat gaan ek daar skryf? Wat het hier plaasgevind? Verkoop. Wat het ek verkoop? Hardeware. Want jy gaan nou sien, hulle verkoop ander goed op. So jy moet vir jou mooi sê, wat verkoop jy? So jy gaan daarby by jou inkomste, gaan jy nou skryf. Verkope, dubbelpunt, hardeware, R60.000. Onthou wat het ek laas gesê, en ek het gesien in jou staat van netto waardes, party ouens skryf baie goed so rondom bom, en as hy moet optel, dan vergeet hy skoon om waar hy is en wat moet hy optel. Goed, kom ons kyk na die derde enetjie. Hulle betaal huur vir die perseel. Wat gaan dit wees? Hoe snel? Uitgawe, hulle betaal. Die oomblik as jy hoor betaal, dan weet jy dis 'n uitgawe. Hulle betaal huur vir die gebou, R5.000. Volgende enetjie, WP Hardeware koop voorraad aan van R11.000. Wat is dit as ek aankoop? Wat doen ek? Ek betaal daarvoor, né? So dis 'n uitgawe. Wat gaan ek daar skryf by my uitgawekant? Ek sou skryf aankope voorraad. Nee, want hulle voorraad aangekoop. Of jy kan net sê voorraad aankope. En dit was R11.000. Dan WP Hardeware verkoop gas ter waarde van R20.000. Nou wat het ek net nog gesê? Wat gaan hierdie wees? Dit gaan 'n inkomste wees. So ek gaan skryf verkope, dubbelpunt, gas, dan weet ek wat is dit. En dan die bedrag van R20.000. Hulle verhuur 2 kantore en hulle ontvang huur van R3.000. Oomblik as ek hoor ontvang, onthou julle ek het laas gesê, hier is een van daai snaakses, huur en rente. Ek kan huur betaal, maar ek kan ook huur ontvang. Ek kan rente betaal, maar ek kan ook rente ontvang. Net so mooi kyk hierso. Hulle verhuur, so hulle kry geld in. Dis 'n inkomste, né? Wat gaan ek skryf? Ek gaan net skryf huur. Jy kan ook skryf huur ontvang, net dat jy dit onthou, né? Huur ontvang, dan is dit veel maklik. Water en elektrisiteit R2.800. Wat gaan dit wees? Dit is 'n uitgawe, ek moet dit betaal. Uitgawe. Brandstof R2.000. Dit is 'n uitgawe. Algemene uitgawes. Hierdie algemene uitgawes, jy skryf dit net so. Algemene uitgawes. Dis nou sommer hier moet ek 'n pen gaan koop, daar moet ek ink gaan koop, hier moet ek dat gaan koop. So, dit is algemene uitgawes wat ek het. R1.200. Dan die laaste ene, WP handelaars doen algemene herstelwerk vir kliënte R7.000. Wat gaan dit wees? Dan mooi. WP doen algemene herstelwerk. Hulle doen dit diens. Dis 'n inkomste, né? Mooi kyk, want daar staan nie, daar word algemene herstelwerk vir hulle gedoen. Want dan is dit 'n uitgawe, dan moet ek betaal. Daar staan, hulle doen algemene herstelwerk vir vir kliënte R7.000. So, dit is dan 'n inkomste. Al wat ek dan doen is, ek tel my inkomste bymekaar, tel my moontlike uitgawes bymekaar, trek dit van mekaar af en ek kyk, het ek 'n surplus of het ek 'n tekort? Goed, jy gaan vir my daai oefeningetjie doen. Volgende keer merk ons hom gehou en dan kyk ons of jy reg is met dit.